Almal van ons wil tog so graag suksesvol wees. Ek dink sukses is 'n woord wat jy gereeld hoor in die lewe, of dit nou met jong mense is en of dit nou met volwassenes is. Niemand wil as 'n mislukking doodgaan nie. Ons wil baie graag suksesvol wees. Nou, sosioloë in die wêreld skryf oor sukses die volgende. Hulle sê, ons kultuur definieer sukses as die aansien wat kom as gevolg van verhoogde sosiale status. So dit gaan oor aansien, dit gaan oor posisie, dit gaan oor status, dit gaan oor mag en dit gaan oor beheer. Hulle skryf verder, sukses laat jou buig voor posisie in die samelewing. Dit gaan oor erkenning en aansien. Dis asof jy 'n gootjie word. Ek wil so suksesvol wees, ander mense moet voor my buig. Ek wil soveel sukses smaak en soveel sukses ervaar dat ek wil raak gesien word, ek wil uitstaan, ek wil gesien word, ek wil gehoor word. Ek soek die status, ek soek die posisie van sukses. Nou jammer om nou water oor jou vuur te gooi. Hoe het Jesus sukses geleef? Wat was sukses vir Jesus? En ek en jy moet sy voorbeeld volg, wat sukses aanbetref. Hy het 'n lewe gelei as 'n dienskneg, as 'n slaaf. Ek wil amper sê, dit is wat hy voor gekies het. Hy was God, maar hy het gekies om 'n slaaf te wees, om 'n dienskneg te wees. So sukses in Jesus se oë is om ander mense te dien, om 'n slaaf te wees vir ander mense, om voete te was van ander mense. Hoe anders is dit nie as wat ons beleef in vandag se samelewing rondom sukses nie. Dit gaan oor opoffering. Dit gaan oor regtig van jou tyd en jou energie en jou menswees opoffer ter wille van ander. Dit gaan om die minste te wees. Jesus het homself gegee ter wille van ander se verbetering, ter wille van ander se groei. So haal die fokus van jouself af en jou posisie en jou sukses en jou status. Dit gaan om ander te verbeter. Dit gaan om ander te verhoog. Dit gaan om van ander beter mense te maak. Dink 'n bietjie so oor sukses, want dis Bybelse sukses. Dis die sukses wat Jesus geleef het, om homself op te offer. Waar is hy vandag? Wanneer ek en jy hierdie dienskneg slaafgesindheid het, God sal ons verhoog op sy tyd. Hy het Jesus verhoog. Vandag sit Jesus aan die regterhand van God. Hy sal jou ook verhoog. Verneder jouself en hy sal jou verhoog. So kom ons gaan leef dit. Kom ons dink anders in ons koppe oor sukses. Kom ons gaan leef suksesvolle lewens soos Jesus dit geleef het. Lekker dag vir jou.